Dis weer 'n voorreg om saam met jou te kuier oor gesonde gesinne en hierdie is sessie 2 van 5 sessies oor hoe gesonde gesinne lyk en die beginsels om dit te kweek. Nou, so ruk terug het ons in ons eie lewe net besef, as 'n gesin gaan ons na spur toe en ons gaan doen sekere goeders, maar is asof daar nie eenheid is tussen ons as team JVR nie. En ons het gewonder oor waar kry ons die eenheid? Waar ons gaan spandeer geld, ons gaan spandeer tyd, maar wat is dit wat ons na mekaar toe bring? En ons het besef dat koop ons in die gesin soos wat ons in die eerste sessie oor gesels het. En ons doen, ons almal koop in en dit wat ons is. Maar wat beteken dit om in te koop? Hoe lyk dit? En ons het besef die waarde van waardes. Dat ek en jy kan na 'n plek toe gaan en ons as gesin kan na 'n plek toe gaan en ons kan net daar wees. Of ons kan na 'n parkie toe gaan en ons kan ons waardes uitleef. Daar's 'n verwagting wat ons het. As ons as team JVR by mekaar kom, is daar sekere beginsels wat ons het, wat ons dryf, ewen in ons keuses en hoe ons met mekaar werk. En dis ons begeerte is dat jy en jou gesin waardes sal sien in die waardes. Die vraag wat ek het is, waarin koop hulle in? Waarin, wat maak dat julle saamkom? En ek wil julle my ons beginsels wys, ons waardes wys as Team JVR. As Team JVR het ons gesit en ons het gesê, wat is waardevol vir ons as gesin? Dit het ons kultuur geword, dit het ons ons samekoms gedefinieer. En of ons nou by Spur is en of ons in 'n parkie is en of ons net by die huis bly in die vakansie, is dit die vier goeders wat ons gekies het, wat ons span definieer. En of ons nou die pa is en of ek nou die kind is, is dit wat ons lei, is dit wat vir ons wys, dis wat ons doen. En ons raak kreatief om hierdie waardes te begin uitleef en dit raak 'n kultuur in ons huis. Ons kry snaakse maniere en goeders om dit te doen. En ek wil jou uitnooi na ons Team JVR se waardes toe en ek begeer en bid dat hierdie ook jou sal stig en julle gesin sal stig om dit te doen. En voordat ek jou vat na die waardes toe, wil ek hierdie skrif lees in Efesiërs 4 vanaf vers 1 tot 6. En Paulus skryf hierdie vir die kerk en hy sê dat hy sit 'n erns op dit wat hy verduidelik. Hy sê leef so dat God trots kan wees dat hy julle na hom toe geroep het. Moenie voor op die wa wees nie en behandel ander soos dat dit vir hulle lekker is om by julle te wees. En dis my begeerte is dat soos mense in julle huis instap, soos hulle deel kry en 'n sproek kry van dit wat julle as 'n gesin is, dat dit vir hulle smaakvol sal wees om by julle te wees. As iemand jou kwaad maak of irriteer, beheer jouself deur steeds mooi teenoor hom op te tree. Laat liefde julle lojaal teenoor mekaar hou. Ook wanneer julle voel julle het nou vereers genoeg van mekaar gehad. Die Heilige Gees het vir ons een hegte span vir God gemaak. Hierdie een wees en saam wees moet ons tot elke prys bewaar. En is dat hierdie span wat julle is mag daar niks tussen julle kom nie. En mag julle met alles dit bewaar. Ons moet nie toelaat dat enige iets tussen ons kom wat die goeie verhouding tussen ons bederf nie. God is nie verdeeld nie. Daar is net een liggaam van Christus waarvan ons deel is, en het een Heilige Gees, ons almal se hoop, is ook een dieselfde.
En dis my begeerte is dat hierdie beginsels wat Paulus net so vir die kerk deel, dat daar vrede sal wees, dat daar genade sal wees, dat daar liefde sal wees, dat ons eengesind sal wees, dat hierdie waardes ook so in jou huis sal wees, dat mense 'n kultuur sal proe, soos hulle in jou huis instap. En ons as team JVR het gaan sit en gesê, wat is die waardes wat ons het? Wat is die kultuur wat ons wil hê? En ons eerste ene was om te dien. Dat ons in die wêreld wil ingaan en meer as wat ek vir my kinders wil sê, maar julle moet mense dien, het ek gevoel dat kan hulle dit in ons leefstyl agterkom? Kan ons as 'n gesin op Kersdag uitbeweeg en vir mense die oorblywende feesmaal wat ons gehad het, dit in 'n bakkie sit en uitbeweeg en dit gaan gee? Dit was so amazing om net te kan uitgaan op 'n maandelikse basis en net te sê, maar kom ons dien die wêreld op 'n manier. Kom ons dien mense en dat ons kinders dit kan sien as 'n kultuur van wat Team JVR doen. Ons tweede ene is dat ons lewe sal geniet, dat ons sal fun hê en om 'n lys te maak van goed wat jy in volgende jaar wil beleef, skryf die goeders neer, gaan skryf van die belaglikste ding tot die eenvoudigste ding, of jy nou Disney World toe wil gaan, en of ons letterlik wil gaan fietsry saam, is gaan skryf goeders neer wat vir julle lekker is. Gaan sit dit in 'n jar en gaan begroot dit, gaan sit dit in jou budget, en maak tyd en maak finansies reg om hierdie van goeders te doen. En in ons sal jy sien dat dit 'n jar is met klomp van goed in. En ons derde waarde is dat ons mekaar sal eer. En die prentjie wat ons het is waar dit 'n weegskaal is, waar ons 'n persoon aan die een kant het in die kruis. En dat om mekaar te eer is om mekaar te behandel soos wat ons Jesus sal behandel. En ouers, hierdie is 'n moeilike ene, vra my, want my 6-jarige sal vir my vra, pappa, is dit hoe ons mekaar, is dit hoe jy met Jesus sou praat? Is dit hoe jy Jesus sou eer? Is die manier hoe ek met haar sal praat? En ek dink baie keer word ons opgewerk in emosies en ons gil en ons skree, maar dis hierdie waarde wat vir ons sê, maar sou ons Jesus so hanteer? Is net so wat ons vir ons kinders vra, is dit die manier hoe jy met Jesus sou werk? En hoe ons mekaar wil eer, en as ons in 'n plek en met mense werk, dat Team JVR 'n span is wat die waarde van mense eer, soos wat ons Christus eer. Net soos wat ons glo dat ons elke mens in sy beeld en sy gelykenis geskep is, dat ons mense so sal hanteer, soos wat in Genesis 1:26 staan. Ons vierde waarde wat ons as gesin wil leef, is dat ons connection met mekaar sal hê, dat ons tyd sal uitsit om met mekaar verbind te wees. En om verbind te wees mekaar is, vat dit van my om van myself te gee, is om story te vertel vir waar ek is, om my emosies te gee vir waar ek is, hoe ek voel oor goed, hoe ek kyk na sekere goeders. En om mense, om my span, om Team JVR deel te maak van waar ek is, as pa, as ma, as kind. En het ons nodig om ons self oop te maak, ons harte oop te maak, ons gevoelens oop te maak vir waar ons is. Maar ook dat ons sal luister, om tyd te maak om te luister vir mekaar. Dat ons partykeer die belangrike goeders sal neersit vir dit wat regtig belangrik is. Ek het 'n boek so 'n ruk terug gelees wat net praat oor die 5% van ons lewens wat niemand anderste kan vertolk as jy nie. Net jy kan 'n kind wees vir jou ouers. Net jy kan 'n pa vir ma wees. Net jy kan na jou gesondheid en na die kultuur en die welstand van jou gesin kyk. Niemand anderste kan dit vir jou doen nie. En dis om die belangrikheid van dit te besef. Die belangrikheid van jou verantwoordelikheid om tyd te maak. En my begeerte is dat jy daai waardes sal opstel en 'n kultuur vestig en op daai waardes
sekere rituele te hê in julle huisgesin wat daai waarde verteenwoordig. En soos julle dit ontdek dat mense sal proe wie julle as gesin is. 'N Oefening wat ek wil hê jy moet saam met dit doen en is 'n vraag oor om haar eenheid en haar liefdesband te skep, is wat is dit? Wat is liefde in julle huis? Hoe lyk liefde in julle huis? En dalk is hierdie twee oefeninge om waardes neer te sit en rituele, so ook om te sê, in hierdie huis lyk liefde soos die. En ek begeer en bid, dat hierdie beginsels en hierdie tools julle gesin van glorie tot glorie sal vat, om 'n gesonde gesin te wees. Tot volgende keer en geseënde week.